Psalm 19 is so vol betekenis dat ek graag nog 'n vers uit die Psalm wil uitlig. Vers 15. Laat die woorde van my mond en die bepeinsing van my hart vir U aanvaarbaar wees, Here, my rots en my verlosser. Die meeste mense hou nie daarvan om deur reëls beperk te word nie. Maar Dawid sê, die opdragte van die Here is reg en dit maak die hart bly. Psalm 19 vers 9. En in vers 11 sê hy ook, dit is begeerliker as goud, begeerliker as 'n oormaat fyn goud. Dit is soeter as heuning, as 'n heuningkoek wat drup. Waarom is Dawid so lief vir God se wet? Hy het geleer dat dit God se wysheid weerspieël en beter raad bied as wat enige mens ooit vir hom sou kon gee. Om die Here se gebooie te onderhou, verhoed ons om ernstige foute te begaan. Dit is die openbaring en onderrig van ons hemelse Vader wat wys en liefdevol is. Daarom sê Dawid ook in vers 12 van die Psalm, wanneer 'n mens daarby hou, is die beloning groot. Dawid onderhou egter nie net God se gebooie omdat dit 'n groot hulp is nie. Dit is sy begeerte om God lief te hê en te eer. Hy wil hê dat selfs sy woorde en gedagtes vir hom aangenaam moet wees. Dawid weet dat hy nie altyd aan hierdie ideaal voldoen nie. Hy slaag nie daarin om heeltyd aanvaarbaar in God se oë te wees nie. Daarom vra hy vir God om hom te help om teen sonde te veg en sy hart te verander. In die liedjie By the Rivers of Babylon voeg die groep Boney M die woorde van hierdie vers by die van Psalm 137 vers 1 tot 4. Wanneer die volk in ballingskap huil en hulle liere aan die rivierwilgers ophang en vra, hoe kan ons 'n lied van die Here sing op vreemde grond, is dit die antwoord. Let the words of our mouth and the meditations of our heart be acceptable in thy sight here tonight. Stem jy saam met hierdie woorde van Dawid? Aanvaar jy ook God se gebod as die leidende beginsels vir jou lewe en wil jy hom met elke woord en gedagte eer? Kom ons bid. Here, my sondes bring ek nou, ook die wat onwetend klou. O, spreek my daarvan vry. Ek bid, laat my nie dwaal, vergeef my andermaal. Heers U alleen oor my. Die woorde van my mond, my hart se diepste grond, maak dit aanneemlik. Redder, ek het op U gebou en my aan U toevertrou. My rots, ja my bevryder. Amen.